Hallo julle en baie welkom bij vandaagse dienst. Dit is my groot voorreg om weer op hierdie manier by julle te kan kuier. Ons gaan vandag groot pret hê en op dieselfde tyd somme baie leer. Het jy ooit gehoor van een social experiment of dan nou een sociale experiment? Een sociale experiment is wanneer jy een bepaalde sociale situasie simuleer en kyk hoe mense gaan optree. En ons gaan vandag een doen en ons gaan somme baie pret hê terwyl ons dit doen. Kom saam met my en geniet dit saam. Oké, okay, wat ik met hierdie social experiment gaan doen is, ik ga een 100 rand vat en ik ga die 100 rand in mijn hand vasthou en ik ga een andere hand wijzen wat oop is. En ik ga vir mense vra wat er een ding hulle het die grootste waarde. So kom ons doen dit. Oké, okay, ik wil nou hier, jy moet vir my een keuse maak. Ek het hier so 100 rand en hier so my hand, oké? Okay? Wat er een ding jy het die meeste waarde? Die 100 rand. Oké, okay. Wat er een ding jy het die grootste waarde? Ek dink die hand. Denk jy die hand? Ja. Oudste. Een. Ok, wat om? Wat er een denk jy is die waardevolste? Die ene. Wat om al? Ek sal sê die hand. Die hand. Die hand. Wat er een denk jy is die waardevolste? Woordevolste. Ja. Geld. Kijk, wat erin kies jij? Hierdie ene. Wat is dit daar in? Hierdie ene. Dat sê julle, dit was ons om een groot pret gewees. Kom ek vertel vir julle hoekom ek dink die oophand die meest waardevolste is. Kijk, 100 rand het waarde. Ek kan in 'n winkel instap en ek kan iets om mee gaan koop, maar die waarde is reeds vastgestel en bepaal. En 100 rand het ook het een doel, dis koopkrag. Die oophand is 'n simbool en stel 'n geleentheid voor om iets te doen, iets te bereik, iewers heen te gaan, saam met iemand iets te doen. En daarom kry die oophand waarde soos dit ontvou. Wat essentieel maak dat hierdie oophand se waarde tot in ewigheid kan vermenigvuldig. Die doel van hierdie oophand is ook baie oop en stel eindelose moontlikhede voor. Kom ek verduidelik vir julle wat ek bedoel. Kom ons sê jy het 100 rand. Nou gaan jy winkel toe en jy koop brood, melk, eiers en 'n chocolate. Nou het hierdie 100 rand sy doel gedien, nê? En jy het nou produkte in jou besit ter waarde van 100 rand. Maar jy moet hierdie produkte binne 'n bepaalde tyd gebruik, anders gaan dit verval. En daarom kan ons sê dat 100 rand beperk is in sy doel, waarde en in sy tydsduur. Kom ons sê ek aanvaar iemand se uitnodiging om my in hulle lewe in te nooi. 'N Oophand om baie te beleef en baie te vermag. Dan is die waarde en die tydsduur daarvan in essensie eindeloos. Kom ons gesels 'n bietjie oor die wêreld waarin ons leef. Ons leef in 'n wêreld van have en have nots. En wat dit basies beteken is mense wil konstant hê wat hulle nie het nie. Mense wil die duurste hê, die beste hê, die grootste hê, die vinnigste hê. En as hulle dit gekry het, dan soek hulle die volgende ding om te hê. En hoe koop ons dit wat ons wil hê? Met geld. So, daarom kan ons sê dat geld 'n simbool geword het vir mense se diep begeerte om konstant te wil hê. En daarom kan ons sê dat die wêreld super materialisties is. Alles gaan oor wat jy het en wat jy nog wil hê. Mense se waarde word daarom gekoppel aan hulle bankrekening of aan hulle besittings. Het jy al ooit gehoor hoe iemand sê, "Jesus, daai ou is cool." Het jy sy cool kar gesien? Maar Jesus nooi ons uit na 'n nuwe manier van leef. 'N Lewe waar ons bevry word van hierdie konstante jaag na om dinge te wil hê. Hierdie reis van have and have nots. Jesus nooi ons as te ware uit met 'n oop hand, vol geleenthede en moontlikhede om saam met hom deur die lewe te gaan. Dink 'n bietjie aan Jesus se lewe. Dink aan hoe hy opgetree het. Jesus het waarde gegee aan die lewe van mense deur om hulle raak te sien, hulle te erken en hulle te nooi om saam met hom te reis. Dink vir 'n oomblik aan die disippels en aan alles wat hulle saam met Jesus gedoen het. Jesus sê vir ons in Matteus 6 vers 19 tot 21: Moenie vir julle skatte op aarde bymekaar maak waar mot en roes dit verniel en waar diewe inbreek en dit steel nie. Maak vir julle skatte in die hemel bymekaar, waar mot en roes dit nie verniel nie, en waar diewe nie inbreek en dit steel nie. Waar jou skat is,
daar sal jou hart ook wees. Wat Jesus deur hierdie gedeelte wou doen, is om mense bewus te maak van hulle eie materialisme en die impak daarvan op hulle lewens en op hulle gemeenskap. As Jesus sê, maak eerder skatte in die hemel by mekaar, bedoel hy daardeur, ons het eerder fokus daarop om die koninkryk van God te bou, as om aardse besittings te versamel. Om te sê waar jy skat is, daar sal jy hart ook wees, is om ons bewus te maak van hoe belangrik 'n bepaalde fokus in ons lewens is. As jy Matteus, Markus, Lukas en Johannes lees, gaan jy iets agterkom. En dit is dat Jesus die ekonomie en die politiek van die dag baie goed verstaan het. Jy gaan ook agterkom dat Jesus nie van ons vra om onsself afgesonder te hou iewers ter in 'n hoekie, soos die Amies amper te leef nie, maar dat Jesus ons juist wil hê in hierdie wêreld. Ons moet in hierdie wêreld leef, maar ons moet besef, ons lewe anders as wat die wêreld dalk van ons verwag om te leef. Ons lewe met 'n koninkryk mentaliteit. Een nieuwe type manier van leven. Jesus het vir ons gesê, kom ek bevry jou van die constante drang na om alles te wil hee, na die constante materialisme wat jy in die leven drijf. Kom ek bevry jou en ek gee jou een nieuwe leven. So aan die een kant staan ons heeltyd voor hierdie keuse. Ons staan met die 100 rand en om te sê, is dit vir ons die waardevolste? En dan met die oop hand, is dit ook vir ons die waardevolste? Jesus lei ons deur sy prediking en deur sy gelykenisse in die rigting in wat hy graag wil hê ons moet gaan. En dit is natuurlik na die oop hand. Om te sê ons waarde is meer as ons besittings en ons kan aan ander mense ook daai waarde gee. So wat gaan jy kies? Gaan jy die 100 rand kies of die oop hand kies? Kom ons lees net nog so 'n stukkie verder oor nog iets wat Jesus vir ons wil geleer het. Matteus 6 vers 31 tot 34 sê: Julle moet julle dus nie bekommer en vra, wat moet ons eet, of wat moet ons drink, of wat moet ons aantrek nie. Dit is alles dinge waaroor die ongelowiges begaan is. Julle hemelse Vader weet toch dat julle dit alles nodig het. Nee, beywer julle allereerst vir die koninkryk van God en vir die wil van God. Dan sal hy julle ook al hierdie dinge gee. Moet julle dus nie oor môre bekommer nie, want môre bring sy eie bekommernis. Elke dag bring genoeg moeilikheid van sy eie. So wat ons eintlik in hierdie teks ook hoor, is dat ons nie meer moet worry nie. Ons moet nie meer bekommer nie. Kyk, mense stres op vandagse tyd so erg oor alles. Hulle stres oor wat môre gaan gebeur en oor môre. Kyk, jy kry versekering op versekering op versekering in vandagse tyd. En dis 'n goeie ding om versekering te hê. Maar Jesus sê vir ons, ons moet ophou om oor môre te bekommer, want môre bring sy eie bekommernisse. Hierdie hele preek van vandag gaan nie daaroor om onsself af te sonder en geld is evil en ons moet wegkom van alles af en nooit meer iets wil hê nie. Vandag se preek gaan dit daaroor om te sê, waarop fokus jy in die lewe? As jy met mense praat, hoe praat jy met hulle? Praat jy met hulle as die persoon wat voor jou staan, as iemand met 'n lewe, met 'n pa en 'n ma, met kinders of 'n broer en 'n suster? Praat jy met dit as mense wat kinders van God is, of praat jy met hulle omdat hulle vet bankrekening het en jy like die jeep wat hulle ry? Hoe dink ons oor mense? Dis die eenvoudige vraag wat ek vir julle vra. En hoe dink ons oor die lewe? Wat dryf jou en my? Jesus sê vir ons reguit, kry jou fokus reg. Fokus op die koninkryk van God. Fokus op die mens wat ek geskep het. Fokus op die geleenthede wat ek oor jou pad bring. Die res gaan in plek val. Ek wil graag 'n voorbeeld gee. Miskien studeer jy. En jy studeer om 'n ingenieur te word. Dan is daar twee redes hoekom jy 'n ingenieur kan word. Eerste een is jy is mal oor om dinge te bou. As jy 'n brug aan mekaar kan sit, dit is vir jou soetkoek. Die ander rede is, jy kan ook 'n ingenieur word bloot vir die rede dat ingenieurswese dalk vir jou 'n goeie paycheck gaan gee aan die einde van die maand eendag. Al twee keuses vat jou na ingenieurswese toe. Maar die keuses maak 'n nuwe lewe vir jou oop. Die een lewe lei jy heeltyd van een paycheck na die volgende paycheck, sodat jy nog iets kan gaan koop wat jy kan geniet, en die ander lewe is 'n lewe vol vervulling omdat jy doen wat jy graag wil doen. Ek los julle met dit. Wat gaan jy kies? Gaan jy kies dat finansies en geld elke besluit van jou dikteer? Of gaan jy God die geleentheid gee om deur jou te werk? Met jou te werk. En deur jou met ander te werk. Gaan jy die oop hand in iemand anders se lewe wees? Kom ons bid saam.
Heere Jesus, ons kom vandag by mekaar en ons vra vir u om ons te help. Ons vra u om ons te help om die regte keuse uit te oefen. Ons staan konstant voor twee deure en ons moet op 'n manier ons lewe reg oriënteer. Aan die een kant staan daar al hierdie dinge wat ons stoot in die rigting van materialisme, om alles te wil hê. En dalk klink ons gebede baie keer so: Here, kan ons asseblief dit kry of help ons hiermee of Here, doen dit vir ons. En Here, ons wil vandag daai gebed omdraai en vra: Here, help ons asseblief om ons harte oop te maak om die oop hand in ons lewe te sien. Die oop hand wat vir ons vra, hoe kan ons saam deur die lewe reis? 'N Oop hand wat vir ons waarde gee buite ons finansiële waarde of ons besittings of al die dinge. Here, help ons om daai oop hand ook in mense se lewens te wees. Here, ja, dit is so dat ons nodig het om finansieel gesond te wees in hierdie wêreld, Here, en ons vra dat U ons ook daarmee sal help. Maar Here, help ons ook ons fokus reg te kry. Dat ons nie net sal fokus op ons finansies nie, maar dat ons sal fokus op ons lewe en die waarde wat ons kan toevoeg buite dit. Here, dankie dat ons weekliks op hierdie manier by mekaar kan kom. En ons bid dat U ook herstel sal bring vir hierdie wêreld. Hierdie COVID-19 situasie sal oplos en dat ons almal weer ook op 'n punt sal kom waar ons sonder maskers mekaar in die oë kan kyk. Ons bid dit alles in die groot en heilige naam alleen. Amen. Baie dankie dat ons op hierdie manier vandag saam kon kuier en ek hoop dat dit in jou lewe ook 'n verskil gaan maak. Soos julle weet, het ons 'n oorlewingspakkie projek in die gemeente en ek wil jou graag uitnooi. As dit moeilik gaan by die huis, ons het nou gepraat oor finansies en ons weet hierdie COVID-tyd het regtig die wêreld op 'n moeilike plek gesit. En as dit moeilik gaan by jou, asseblief kontak vir my en Henny. Ons sal jou graag wil help. Ons het oorlewingspakkies wat ons aan mense uitdeel, net om soos 'n oorbrugging te maak in moeilike tye. So bel ons, kontak ons, sê vir ons wat die probleem is. Dalk is daar emosionele probleme, ons sal daar wees om jou te help. Ons wil ook vir julle elkeen baie dankie sê vir die manier julle ons kerk ondersteun. Deur julle donasies, deur julle skenkings, deur alles wat julle doen om ook ons hande sterk te maak sodat ons 'n verskil in die gemeenskap kan maak. Baie baie dankie vir elkeen se skenkings en vir alles. Ons waardeer dit regtig baie. As jy graag nog 'n skenking of 'n donasie wil maak, kan jy dit gerus doen deur op die besonderhede wat nou op die skerm verskyn te gebruik. Dankie. Ek hoop elke van julle het 'n wonderlike week. Kom ons sluit af met prys die Heer. Praise the Lord, oh my soul.
gewoon en hij is mijn.